Goeiemôre gemeente. Almal van ons hierso saam, by mekaar, almal wat saam ons inskakel oor Facebook, wat 'n blessing is dit om vanoggend saam te wees nie. Daar waar julle is, kom ons staan op en kom ons maak reg om die naam van die Here groot te maak vanoggend en soos ons hierdie eerste lied doen, kom ons gebruik die geleentheid om ons offerande na vore te bring. En as ook is nagmaal vanmôre, as enigiemand nie hulle eies gebring het nie hierso voor, kom ons gebruik ook tydens die eerste liedjie die geleentheid om ons offer aan, ag ons nagmaal te gaan kry daarso aan daai kant en reg te maak vir later. Amen. Wees in beheer. Die begin en die einde, jy wat is, wat was en wat kom. Ek wil sing, alle eer wil ek bring. Hy is die weg en die waarheid, daar's niemand, is niemand soos hy. Lig jou hande nou voor, sing halleluja. Hier aan hom, halleluja, ons koning kom, dis sy heilige naam. Lig jou hande na boe, sing halleluja, vertrou op hom, halleluja, ons koning kom, hy kom ons te haal. Elke knie sal buig, elke tong sal getuig, hy het die dood vir ewig oorwin, hy het opgestaan. Lig jou hande na boe, sing halleluja, vier aan hom, halleluja, ons koning kom. Dis sy heilige naam. Lig jou hande na boe, sing halleluja, vertrou op hom, halleluja, ons koning kom, hy kom om ons te haal. In die donker wêreld vra almal, wie sal die volk kom lei? Is die ruiter op die wit paard, hy kom vir jou en my. Lig jou hande na boe, sing halleluja, hier aan hom, halleluja, ons koning kom, en sy heilige naam. Sing halleluja, vertrou op hom, halleluja, ons koning kom, hy kom om ons te haal. Ons sing, lig jou hande, lig jou hande na boe, sing halleluja, hier aan hom, halleluja, ons koning kom, loof sy heilige naam. Lig jou hande na boe, sing halleluja, vertrou op hom, halleluja, ons koning kom, hy kom om ons te haal. Ons koning kom, hy kom om ons te haal. Amen, amen. Ek rig my hart op U, Heer. Ek rig my hart op U. Ek
bring U die eer. Ek bring U die eer. Ja, ek rig my hart op U Heer. Rig my hart op U. Ek bring U die eer. Ek bring U die eer. U is omring met heerlijkheid, U is koning majesteit. U lig sien ons die lig, want U is heilig, heilig, heilig. Rig my hart op U Heer, rig my hart op U, en bring U die eer. Bring U die eer, ja, ek rig my hart, rig my hart op U Heer, rig my hart op U, ek bring U die eer, ja, Jesus, bring U die eer. U is omring met heerlijkheid, U is koning majesteit. In ons die lucht, want die is heilig, heilig, heilig. Die is heilig, heilig, heilig. Heilig, heilig, heilig. Heilig, heilig, heilig. Bring die eer, die is heilig, heilig. Heilig, heilig, heilig. Heilig, heilig, heilig. Heilig, heilig, heilig. Bring U hier. U is omring met heerlijkheid. U is koning majesteit. U lig sien ons die lig. Want U is heilig, heilig, heilig. U is omring met heerlijkheid. U is koning majesteit. U lig sien ons die lig. Want U is heilig, heilig, heilig. U is heilig, heilig, heilig. Heilig, heilig, heilig. Heilig, heilig, heilig. Ik breng U die eer. Ja, U is heilig. U is heilig, heilig, heilig. Heilig, heilig, heilig. Heilig, heilig, heilig. Ik breng U die eer. God send His Son. They called Him Jesus. He came to love, heal and forgive. He lived and died to buy my pardon. An empty grave is there to prove my Savior lives. Because He lives, I can face tomorrow. Because He
Source of all
spook wat smag. Na waters mag my siel na hier alleen is my hart verlange en ek bring aan hier soos wildsbok. Soos a wildsbok wat smag, na waters mag my siel na hier. Hier alleen is my hart, verlange en ek bring aan hier, hier. Hier alleen. Ja, en hier alleen is my bron van kracht, en die teenwoordigheid vol ek wacht. Hier alleen is my hart verlange en ek bring aan hier. Ja, en hier alleen is my bron van kracht, en die teenwoordigheid wil ek wacht. Hier alleen is my hart verlange en ek bring aan hier. Hier alleen is my bron van kracht. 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 Verlange en ek bring aan hier. Yes, dankie Here dat U ons bron van krag is, Here. Dankie dat ons volgende in die teenwoordigheid kan wees en dat die liefde en die genade soos 'n rivier vloei volgende en ons kan vanmôre so skep en ons skep die getrouheid en ons sê vir die dankie dat U vir ons daar is, Here. Dankie dat ons volgende in oorwinning kan sing because He loves I can face tomorrow. Dankie vir die wete wat ons het, Here, dat U met ons is en dat U ons krag gee vir elke dag. Vir uitdagings, Here, vir elke oorwinning, elke uitkoms. Dankie dat U vir ons eenmaal die oorwinning behaal het. Ons eer U en ons prys U naam. Amen. Baie dankie, kom ons sit asseblief.
Baie welkom vanoggend saam met ons by ons 9:00 diens. Jy is so welkom. Ons gaan deur Desember gaan ons dienste hou soos normaalweg Sondag en dan het ons by die deure vir die kerskaartjies uitgegee, die wat nie ontvang het nie. Wil ons vir die vraag dat jy net sal kyk achter by die inligtingstoonbank, is jy welkom om daar te kry. Daar is ook speciale dienste wat ons aangedui het. En ons wil graag, wil ons voortgaan met ons dienste. Soos normaal of soos normaal as moontlik wil ek amper sê. En ons wil graag hier by ons gemeente, by ons huis, wil ons het graag so veilig as moontlik en so verantwoordelik as moontlik aanbied. So, dis ook om die stoel is een bykie verder van mekaar al weg is, en as jy voel jy wil nog een bykie verder sit, is jy welkom. Jy kan selfs buiten sit as jy wil, solank jy net kan hoor. En kom ons moedig mekaar aan om oor hierdie December saam te trek as die kinders van die Here. Ons het drie weke terug het ek gepreek oor uit watter beker drink jy. En die skrif wat ons gebruik het, het ons gevat na 1 Korintiërs 10 vers 16 toe, waar gepraat word van die beker van danksegging. Die beker van danksegging en dat Jesus the cup of suffering gedrink het, sodat ons die beker van dankbaarheid kan oplig, dat ons hom kan eer en loof vir die groot werk wat hy in ons lewens gedoen het. En toe laas week het ons 'n danksegingsdiens gehad, en 'n paar van ons mense het vir ons getuig, en ek wil vir hulle elkeen dankie sê. Ek dink ek het laas week daarby uitgekom om dankie te sê, en die dankie vir elkeen wat getuig het. Dit was regtig inspirerend en bemoedigend vir ons elkeen. Ons dienste is op YouTube, beskikbaar en op Facebook lê dit, so jy is welkom om terug te gaan en na die getuienisse te luister as jy dit nie gehoor het nie. Vanmorgen wil ek so 'n bietjie verder vir die Here kom dankie sê vir sy goedheid en sy getrouheid en ons het soveel om vir dankie te sê. Hierdie jaar was werklik uitdagend. Vir verskeie redes uitdagend, en toch kan ons vanmorgen hier sit, en ek glo deur hierdie oggend, as ek 'n paar skrifte met julle deel, dat julle die geleentheid sal aangryp om amen te sê, om die Here net te eer, en vir hom dankie te sê vir sy getrouheid en sy goedheid, want jy gaan het sien volgend, dat ons so op die Here kan reken, op die Here kan staat maak, selfs in tye soos wat ons op hierdie stadium deurgaan, en wat ons beleef in ons land, maar ook met die COVID-19. Ons eer die Here dat ons vanmôre nagmaal kan hê, dat ons die beker van danksegging kan oplig vir dit wat die Here vir ons kom doen het. In 1 Tessalonisense 5 vers 18 lees ons: wees in alles dankbaar, want dit is die wil van God in Christus Jesus oor julle. Be thankful in all circumstances. Dan sê die skrif, hy sê, this is what God wants from you in your life, in union with Christ Jesus. In union with Christ Jesus. In union with Christ Jesus. En as ek oor die skrif dink, en ek lees die skrif, dan dink ek, Here, dat ek in alles moet dankbaar wees. En as 'n mens oor die jaar dink, en met uiteenlopende uitdagings, dan gebeur daar goed, en dan dink 'n mens, Here, ek moet dankbaar wees. En ek dink as ek na hierdie skrif, as ek oor hierdie skrif bid en oor hierdie skrif dink, dan is dit, baie keer is dit vir ons moeilik om te sê, Here, ek is dankbaar oor hierdie omstandigheid, of hierdie gebeure binnen my lewe. Dit maak net nie lekker vir 'n mens sin nie. Maar ek dink as ons hierdie skrif reg verstaan, dan gaan dit dat ons in alles dankbaar moet wees, en dat dit nie so seer gaan oor wat ons het nie. Dat dit nie so seer gaan oor wat ons kry en wat ons ontvang nie. Dat ons moet dankbaar wees in union with Christ Jesus. Met ander woorde, dit wat hy vir ons beteken, daarin lê ons dankbaarheid. Amen. Dit wat hy vir ons beteken, en die skrif sê vir ons in 1 Petrus 2 vers 9, en ek dink ons dankbaarheid begin daar, dat die Here somewhere along the line, het die Here ons pad langs gekom, en hy het ons geroep, en hy het kom klop in ons hartse deur, en ons het ons harte oopgemaak, en die skrif sê, Jesus het ingekom en kom woning maak in ons lewens. Hierdie skrif sê, dat die Heer het ons uit duisternis gaan uithaal, en ons in sy wonderbare lig ingebring. Jesaja 60 sê vir ons, dat arise shine for your light has come.
In ander woorde, die Heer het vir ons lig gebring, dat ons in 'n donker omgewing, in 'n donker omstandigheid, het ons lig. Ons sit hier vanmôre hier verlore nie, ons sing Because He Lives, I Can Face Tomorrow, omdat ons 'n beker van dankbaarheid kan oplig, dat Jesus vir ons die oorwinning behaal het, dat ek en jy sy kinders kan wees. En ons kom so verkeer, en as dink oor dankbaarheid, en hy skrif sê, wees oor in alles dankbaar, dink ons aan ons omstandighede, aan ons goed, en dan beïnvloed daai goed ons dankbaarheid. Ons dankbaarheid is veel meer as wat ons sien en wat ons ervaar, dit is wat ons beleef, in Christus Jesus. Moet nie mislei word deur die feit dat ons dink ons dankbaarheid word gefeed deur mooi goed en wonderlike goed wat net plaasvind en gekoppel is aan die seën van die Here nie. Want dan gaan ons kom en ons gaan onsself in 'n struik laat trap dat ons ondankbaar beginne word. Want hierdie omstandigheid is vir my oorweldigend. Ons moet op die plek kom waar ons dankbaarheid verby die goed gaan wat ons ervaar, wat ons beleef en wat ons sien in ons lewens. Maar wat Christus Jesus vir ons elkeen gedoen het. Hoor net, hy het ons uit die duisternis uitgehaal en ons in sy wonderbare lig ingebring. Ons as sy kinders. In Genesis 26 vers 19 wil ek so 'n paar verse uitlig hoekom ons vanmôre vir die Here dankie kan sê. Ons sien in hierdie gedeelte, sien ons binne in Genesis 26 vers 29 dat Abimelech kom met sy paar van sy kollegas kom dat kom hierso na Isaac toe. En die skrif sê die volgende, jy moet ons geen kwaad doen nie, net soos ons jou nie aangeraak het en aan jou niks as goed gedoen het nie en jou in vrede weggestuur het. Jy is nou eenmaal die geseënde van die Here. In hierdie laaste ruk toe kom hierdie skrif so verkeer na vore, ons is die geseëndes van die Here. Ons is die geseëndes van die Here. In die Engels praat hy sê, now it is clear that the Lord has blessed you. Kan ons kleer sien dat die Here ons seën? Ek wil vanmôre bid dat ons oë sal oopgaan. Dat ons die seën van die Here in ons lewens sal raak sien. En ons het die probleem dat ons altyd uit die groot goed kyk. Nee. Daar's 'n ou liedjie wat sê tel jou seëninge, tel al een vir een. Dan gaan jy verder, ek kan nou nie mooi onthou nie. Maar tel jou seëninge, tel al een vir een. Kom ons tel die seën van die Here een vir een. Ons is sy kinders en omdat ons sy kinders is, gaan dit vir die wêreld duidelik wees dat ons geseënd is. Kan ons dankie sê? Ons is die geseëndes van die Here. Kolossense 3 vers 16 sê dat die woord van Christus ryklik in julle woon in alle wysheid. Leer en vermaan mekaar met psalms en lofsange en geestelike liedere en sing in julle hart met dankbaarheid. Sing in julle hart met dankbaarheid. Ek het so 'n bietjie gedink oor dankbaarheid. En dit lyk asof dankbaarheid 'n emosie van die hart is. Die skrif sê en sing in julle hart met dankbaarheid. Ek bid ook dat ons regtig sal leef met harte wat gevul is met dankbaarheid. Amen. Dis 'n emosie, ek is dankbaar, ek leef dankbaar. Hoe verkeer loop ons in ons huise of in ons ry in ons motors of waar ons ook al loop, kan ons regtig erken dat die Here ons seën en dat ons lewe met 'n dankbaarheid. Die Here wil hê dat ons met dankbaarheid moet leef, dat ons harte gevul sal wees met dankbaarheid. With thanksgiving in your heart. Deuteronomium 28 vers 12 sê, die Here seën die werk van ons hande and bless all your works. Dankie Here dat U die werke van ons hande seën. Amen. Ek wil weer sê, kom ons leef met 'n dankbaarheid. Psalm 54 sê vir ons dat die Here God is my helper. Wie kan in hierdie jaar getuig dat die Here jou gehelp het? Dankie vir daai paar hande. Dankie vir daai paar hande. Dat die Here ons gehelp het. Die skrif sê, is die Here wat my ondersteun. Dankie Here dat U ons ondersteun en dat ons weet dat ons vanmôre kan getuig. Nie dat ander mense kan kleer sien dat ons blessed is, nie dat ons geseënd is, nie, maar dat ons self kan erken vanoggend dat die Here ons ondersteun. In watter moeilike omstandighede ook, kom die Here en hy ondersteun vir ons. Ons het soveel om vir die Here voor dankie te sê. Ons het soveel
dat ons harte gevuld kan wees met dankbaarheid. Als er een ding is wat ek sekerlik, wat ek en Althea sekerlik vir ons kinders leer en geleer het, toe hulle nog in die huis was, het om dankbaar te wees. Denk net hoe is ons geleer van oor twee goed, is om asseblief te sê en om dankie te sê. Dis die twee goed wat ons kinders inprint, wat ons mee groot geword het, mag ons nooit vergeet om dankie te sê nie. Mag ons ook nooit vergeet om aan mekaar dankie te sê nie. As ons mekaar waardeer of mekaar dankie te sê nie. Dankie is iets kostbaar, is 'n kostbare woord wat ons vir mekaar kan sê. Vanmôre wil ek vir die Here dankie sê dat hy ons ondersteun. Psalm 3 vers 5 sê, hy het ons ondersteun. En dan sê die skrif, hy het ons sustain. Ek kan vandag hier staan, ek glo jy sit vanoggend hier, so jy kan sê, dankie Here dat hy my onderhou het. Dat hy my onderhou het, dis nie is my goeie, eie goedheid nie. Hy onderhou my van dag tot dag. Kan ek 'n amen kry? As jy by die huis, as jy lewendig ingeskakel is op Wild Coast of op ons Facebookblad, sê amen daar waar jy sit en sê vanmôre vir die Here dankie. Vra ook vir die Here, Here gee vir my hart gevul met dankbaarheid. As jy soms so by die huis loop en sê Here dankie vir my huis, dankie vir my motor, dankie vir my vrou, dankie vir my kinders, dankie vir hierdie ete. Dat ons nie net vandag dit aframmel en sê Here dankie, seën Vader, seën sop hier en daar. Dat ons nie net so bid nie. Seën Vader, seën die ete, laat ons nooit die naam vergeet. Ek ken dit daarom soos woord van julle. Kom ons kom weg van die hier en daar. Gelukkig, Here, ek het baie om vir dankbaar te wees. Loof die naam van die Here. Hy ondersteun my van dag tot dag. Nou luister nou hierso en toe ek hierdie skrif raak sien en ek lees hom, toe wil ek jou toe ervaar ek net ek wil jou bemoedig hiermee. Die Here onderhou ons. Luister na Deuteronomium 8 vers 3. Hy sê en hy het jou verootmoedig en jou laat honger lei en jou die manne laat eet. Partykeer gaan ons deur baie moeilike tye. Amen. Partykeer gaan dit swaar. Lewe druk op ons. Ons huil, ons kan later nie meer huil nie. Hallo. Die lewe vat aan jou, dit druk jou. En dan sê die skrif die volgende en jou die manne laat eet wat jy en jou vaders nie geken het nie. Luister hoe sê die Engels in die Good News Bible, hy sê never eaten before. Yes, dis in my gees vanoggend. Ek wil vanmôre vir jou sê ons gaan die dinge ontvang uit die hand van die Here wat ons vaders nog eers van gesien het nie. Amen. Ek wil vir jou vanmôre bemoedig. Die Here gaan jou so onderhou. He will sustain you van kante af op maniere wat ons nie eers van weet nie. Is dit nie so amazing dat die Here werk om water uit 'n rots uit te laat kom nie? Dit maak net eenvoudig nie sin nie. Kom ons sit ook vanoggend hier met dankbaarheid in ons harte, omdat die Here ons sustain, omdat die Here ons onderhou, maar ek wil ook vanmôre jou bemoedig en vir jou sê, kyk saam met my uit, wees saam met my opgewonde oor hierdie dinge nie, wat ons nie geken het nie. Hy sê, had never eaten before. En dan sê die skrif verder, om aan jou bekend te maak, dat die mens nie van brood alleen lewe nie. Luister julle, daar is 'n deeltjie van my dankbaarheid wat daarin gesetel is vanoggend, dat ek weet, daar is dinge wat die Here vir my doen en wat die Here vir my gee, wat niemand anders vir my kan gee nie. Niemand nie. Maak nie saak hoe goed of hoe smart of hoe, wat ook al in ons lewens is nie. Luister gou vanoggend, my dankbaarheid is daarin. Dat die Here vir my voorsien en niemand anders kan vir my voorsien nie. Wil jy net gou vanmôre net dink aan die nagmaal wat ons nou gaan neem? Ek is die weg, die waarheid en die lewe. Niemand kom na my behalwe deur Jesus nie. Amen. As 'n dankbaarheid hier binne my, omdat ek weet, dis net God wat vir my sekere dinge kan doen. Amen. Jesaja 46 vers 4. En tot die ouderdom toe. Ach, ek wil dit sommer bemoedig. Al ons wat nou al bietjie ouer word. Wel, ek is nog nie ouer, ek is nou al ouer. Ek wil dit tog net gou-gou raad, goeie raad gee. As jy 50 is en jou oor raak swak, en jy wil jou hare sny, hou jou bril op as jy kyk na die nommertjies op die kammetjie, want daai 1 en daai 3 mm, daai 1 en 3 is baie naby mekaar. En toe ek die 3 mm sien, dink ek is die kammetjie 3. En toe ek hier begin, toe besef ek, luister, daar is nou jou way hier rondom jy, nou sal ek maar met aangaan, jy loe. Ok, nou het julle dit nou gekry, hoekom lyk ek so, ek het 'n ou foutjie gemaak, julle hoor.
En ek wil net erken, dit was ek, dit was nie al te, ja nie, ek het self my hare gesny, julle hoor. Ja, luister net hierdie prachtige vers. Kan ek net gou weer vir die Here dankie sê, dat hy my onderhou. Dankie Here, dat jy sustain me. Here, ek bid vanmôre dat u hier diep in ons harte, dat u ons sal vul met dankbaarheid. Vul ons harte, laat ons harte vol van dankbaarheid sal wees. Vol van dankbaarheid. Sê, en tot die ouderdom toe, is ek dieselfde, ja, tot die grysheid toe sal ek julle dra. Ek wil vanmôre vir jou sê, daar waar jy voel, jy kan nie meer nie. Daar waar jy voel, jy het nie meer spoed nie. Is daar waar die Here kom en jou dra. Wie kan vanmôre getuig, wie kan vanmôre dankie sê, dat die Here jou dra? Here, jy dra my. Here, jy dra my. Kan jy erken dat die Here jou dra? O Jan, die Here dra jou. Jy is oud nie. Maar jy wat dalk so 'n bietjie ouer is, die Here sal ons entyd dra. Prys die Here. Amen. Psalm 33 vers 20 sê: Ons siel wag op die Here. Hy is vir ons ons hulp en ons skild. Hy sê hy's our protector. Kyk net hierdie mooi vers. Eksodus 14 vers 8. Kom as ek dankbaar vanmôre. Die Here sê en die Here het die hart van Farao die koning van Egipte verhard sodat hy die kinders van Israel agtervolg. Maar die skrif sê, maar die kinders van Israel het deur 'n hoë hand uitgetrek. Die engel sê, who were leaving triumphantly. Wil jy vanmôre bemoedig? Ons is vanmôre op Hoofstuk 6 Desember 2020. Die Heer het ons onderhou, die Heer het ons gedra, en ek gee nie om of hy 'n naam het nie, of het COVID is, of wat ek is nie. We will get through this. Maak nie saak wat jou uitdaging is nie. Maak nie saak wat in die wêreld gebeur en wat die aanvalle van die vyand is wat teen jou rol nie. Die Here sê deur sy hoë hand sal jy deurtrek, sal jy uittrek. En ek wil jou vanmôre bemoedig daar, ek wil dit profeties oor jou lewe spreek. Ek wil dit in jou lewe inspreek vanoggend, jou krisis, jou uitdaging, jou bekommernis, jou seer wat jy vanmôre beleef. Dis die Here se hoë hand wat jou deurdra. Wat jou deurvat. Hy gaan ons deurvat. Amen. Luister julle, ek wil ook dit sê. Dis nou COVID. Volgende keer is dit iets anderster. Hierdie wêreld is boos. Hierdie wêreld, die boosheid van hierdie wêreld manifesteer in 'n virus. Dan manifesteer hy in 'n ander ding. Dan manifesteer hy in 'n ander ding. Maar elke keer wil ek vir jou sê, maak nie saak wat die vyand na jou toe bring nie. Ons gaan deur die hoë hand van God gaan ons deurtrek. Amen. Triumphantly, triumphantly. We will be leaving triumphantly, triumphantly. En dit is vanmôre vir jou wat in die krisis is. Dit is vanmôre vir my. Ons sal deurtrek en ons triumphantly sal ons deurtrek. Psalm 50 vers 23 sê, hy sê die een wat dank offer, eer my. En dit het my verder so 'n bietjie laat dink aan hierdie hele gedagte van dankbaarheid. Dankbaarheid is 'n emosie wat in jou hart lê, wat jy weet jy is dankbaar teenoor God en ons weet ons is tog so dankbaar teenoor mekaar ook. Jou hart is gevul met dankbaarheid teenoor iemand wat guns aan jou bewys het of genade aan jou bewys het, meer as alles wat God aan ons bewys het. Ons verstaan dit so. Maar dit het my laat dink as ek hierdie skrif lees, hy sê giving thanks is the sacrifice that honors me. So dankbaarheid lê hier in jou hart, maar daar's iets anders te rondom dankbaarheid wat so gepaard gaan met dit loop. Die Engelse mense, hulle wat hier is, en hulle en so, hulle praat van thankfulness en dan praat hulle van, hulle praat van gratitude. Het jy al gehoor? En dan gehoor mense sê, I want to show gratitude. Is dankbaar en baie keer gebeur dit op verskillende maniere gebeur dit mense kom en hulle is bederf met 'n pudding en dan vat jy die bak terug en dan sit jy 'n chocolate in en jy toon die Afrikaanse woord vir gratitude is erkentlikheid. Dis 'n mooi woord, erkentlikheid. Jy erken
Amen. Erken, hoor wat ek probeer sê vanoggend. Dankbaarheid is hier in jou hart, jy is gevuld met dankbaarheid. Maar dan dankbaarheid het 'n tweede facet in dit, en dit is erkentlikheid, gratitude. To show gratitude. En mens doen dit, sit hy chocolate in, of is jy lekker gekuier het by iemand. Luister, jy, dit is nie die groot goed nie, maar dit is baie keer net 'n SMS, of WhatsApp wat jy stuur, om te sê dankie. Jy toon erkentlikheid. Baie keer is dit 'n briefie wat jy stuur, baie keer is dit net om vir iemand daar te wees. Baie keer is dit 'n glimlag. Baie keer is dit 'n kompliment om te sê, kies maar, jou hare lyk regtig goed. Wat hare? Kom nou maar weer terug soen te Raymond. Toe ek nou hier so skoon gesny het, net, dog ek luister maar, die jong mense sny dit so, dat dit kort is hier teen die kant. En dan die bo is dit nou ons bietjie meer welig en so. Dog kom ek los het, toe kyk ek in die spieël, toe sit hier net so swart lyn hier so. Toe sê ek, dit gaan ook nie werk nie, hoor. Ek het 'n baie mooi haarstyl, hoor. Hier so voor aan my linkerkant, dis nie die kaal nie, kaal voor. Kaal, jy het ook 'n mooi haarstyl, hoor. Maar luister julle, ons het dankbaarheid vir mekaar, en dan kom ons en ons toon erkentlikheid. Show gratitude. En ek bid dat die Here vir ons miskien vanmôre net so 'n bietjie in daai rigting stuur. Praat ek van waardering. Amen. Dat ons regtig vir mekaar sal waardering, erkentlikheid toon. Ek kan vir julle vanmôre sê dankie vir julle as 'n gemeente. Dankie dat ons 2020 nog kan kerk wees. Daar's kerke wat hulle dienste toemaak, wat uit hulle fasiliteite moes trek, wat nie meer 'n kerk het nie. Hulle kon dit nie bekostig nie. Vanmôre kom sê ek dankie. En as ons dink so aan erkentlikheid, dan praat dit dat ons mekaar waardeer, maar dat ons ook aan mekaar erkentlikheid toon, to show gratitude. En kom ons kyk wat sê die skrifie verder. Hy praat hier so en hy sê, die een wat dank offer. So, met ander woorde, jou dankbaarheid vloei in 'n offer, en dan praat hy die volgende woord wat hy sê, eer my. So, dit lyk as ons praat van eer, dan praat dit van hierdie erkentlikheid toon. Eer my. So, Heer, ons loop met soveel dankbaarheid. Heer, maar hoe kan ek my dankbaarheid, kan ek het toon? Hoe kan ek my dankbaarheid toon? Openbaring 4 vers 9, net so 'n bietjie om dit verder te neem, sê die skrif, en elke keer as die lewende wesens heerlikheid en eer en danksegging gee aan hom wat op die troon sit, dan luister hierso, dan val die 24 ouderlinge neer voor hom wat op die troon sit en aanbid hom wat tot in alle ewigheid lewe. Luister julle om ons, en ek gaan dit nou nie doen nie, dalk bietjie later, maar baie keer is dit net goed om in erkentlikheid jou hande op te steek voor die Here. Dit kan ek daarom doen, maar om op jou knieë te gaan voor die Here. Sê, val die 24 ouderlinge neer voor hom wat op die troon sit en dan bid hom tot in alle ewigheid lewe en werp hulle krones voor die troon. En dan vers 11 sê, U is waardig, o Heer, om te ontvang die heerlikheid en die eer en die krag, want U het alles geskape, en deur die wil bestaan hulle en is hulle geskape. So kom ons kyk na 'n paar voorbeelde, hoe toon ons erkentlikheid. Die woordjie erkentlikheid is eintlik vir my prachtig. Luister dit gou erken. Weet jy wat is vir my so prachtig en so mooi gewees, toe ons nou met ons seuns groot geword het en ons ouer geword het, en ons gee vir hulle geskenke en so meer. Hulle is so opgewonde en dankbaar oor die geskenk. Jy, hulle maak oop en so meer. En kom ons gaan, en ons gee toch mekaar geskenke oor Desember, maar kom ons gebruik die geleentheid om vir ons kinders en vir mense te sê, die grootste geskenk is Jesus Christus. Selfs met Kers net dat ons mekaar geskenke gee, kom ons gebruik elke geleentheid om die naam van die Here te eer en om 'n boodskap deur te bring. Maar dan kom hulle en hulle sê, dankie, dankie, onthou jy, Althea, dankie, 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 en dan staan hulle op en dan kom hulle na jou toe en hou jy so vast, dankie, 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 papa, dankie, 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 dankie. En so nou, hulle is nou nie vanoggend hier nie, maar partykeer is dit so dat hulle eintlik dankbaar is oor dit wat hulle gekry het. Die objek. En dis wat ek vroeër vandag gesê het. Ons moet versigtig wees dat ons dankbaarheid nie soseer in die objek is nie, maar in die gewer is. Amen.
En is een gevaarlijke strik om in te trap als je net gaan dankbaar wees voor dit wat je krijgt. Dus hoe kom ik sê, ons dankbaarheid is ver meer as dit wat ons krijgt. Dat ons dankie sê, maar dat ons erken wie die gever is van die gave of die talent, of die deurbraak, of die oorwinning, of die verlossing wat die Here vir ons gee. Maar kom ons kyk, hoe toon ons erkentlikheid? Skrif sê in Daniël 6 vers 10, dat ons bid. Is dit een paar goed, en is eenvoudig, ek wil jy moet dit hoor vanoggend, en al weet jy dit, hoor het asseblief, en ek bid dat dit lewendig word in jou hart vanoggend. Hoe kan jy sê dat jy het een hart van dankbaarheid, en jy bid nie? Dink vir 'n oomblik, as jy bid, en as die skrif, gaan hom nou, sommer nou noem, dan gaan ek later in hom toe, hy sê, I will enter his gates with thanksgiving in my heart. I will enter his gates with it. Ons begin ons gebed hier om vir Here dankie te sê, Here, vir die liefde, die genade en die goedheid in ons lewens. Ek wil weer sê, hoe kan ons sê ons harte is vol van dankbaarheid en ons het nie gebedslewe nie? Want deur jou gebed toon jy hart, toon jy gratitude. You show your gratitude teenoor die Here. Markus 14 vers 3 sê, die vroukie kom in die huis van Simon, die melaatse, terwijl hy aan tafel was, kom daar een vrou met een albaste vlees, ek is so lief vir hierdie vers julle, met echte, baie kostbare, nardesalf, en sy breek die albaste vlees, en gooi dit op sy hoof uit. Hoe toon ons erkentlikheid, deur ons diensbaarheid? Ons wonder, hoe toon ek, ons kom so verkeer, ons hoor hierdie lied wat ons sê, hoe sê een mens dankie, ken jy hom, na soveel jare, Gerrie Pretorius, ek weet ek nie, hoe sê mens dankie, en dan, ek het al so verkeer gekom, en ek is so gevul met dankbaarheid, maar jy kom op een plek, wees, hoe kan ek vir jou dankie sê, Wiek, nee, en ek voel soms, meerderheid van die kere, voel ek so oor God, sê, hoe kan ek vir die dankie sê, so vanmorgen kom, sê ek vir jou, hoe kan ons dankie sê, kom ons en ons toon ons erkentlikheid en ons kom en ons dien die Here. Luister julle, ons sê allemaal, wie dien die Here? Amen, ons dien die Here. Jy moet dien die Here. Om die Here te dien, is nie iets passief nie, jy dien hom. Om die Here te dien, beteken nie ons gaan kerk toe, dit is deel van dit. Ek dien hom en ek kom kerk toe, ek steek my aan. Om ons hande op te steek, is een gedeelte van om my erkent, om to show my gratitude. Amen? Maar het gaan veel meer oor, hierdie vrouwtjie kom en sy kom dien Jesus. Die Here wil hy ons moet dien, en as ons om dien, dan toon ons erkentlikheid. Maar sy kom ook, en sy kom dien nie net nie, sy kom geef van haarself, en sy gee alles wat sy het. Die manier hoe ons dankbaarheid toon, is om na die Here toe te kom, en om ons vermoëns en alles wat die Here ons in staat gestel het mee, amen, om hom daarmee te eer. En daardie eer beteken erkentlikheid, dat ons die Here sal eer. En die engel sê so mooi, sy het dit gebreek, niks oorgehou nie. En ons is soos broken jars, ons moet wees soos broken jars wat oopgebreek is om die Here te eer, om erkentlikheid te toon. Lukas 17 vers 15 sê, en een van hulle, dit gaan oor die melaatses, die 10 melaatses, hy sê een van hulle, sê samen een van hulle, toe hy sien, sê sien, ek bid dat die Here ons oë sal oopmaak, dat die Here hierdie oggenddienst gebruik, dat ek en jy sal sien, dat ons nou eenmaal die geseëndes van die Here is. Beteken dit, ons gaan nie deur laagtes nie, ons gaan deur laagtes gaan, beteken dat ons nie uitdagings gaan nie, ons gaan uitdagings hê, maar ons is die geseëndes van die Here. Hoekom kan ons dit sê? Want ons erken die gewer, wie hy is. Amen. Ek bid dat ons oë sal oopgaan, dat ons sal sien. En hy het omgedraai, en met 'n groot stem, die Here verheerlik. Hy sê, praising God in a loud voice, nou, ons allemaal is nie uitbindig, of ons allemaal is nie extroverte nie, maar hy ook kom, en hy het met uitbindende stem, met die Here verheerlik. Vers 16 sê, en hy het op sy aangezicht neergeval, hy toon sy erkentlikheid, neergeval by sy voete en om gedank.
Prijs die naam van die Heer. En dan kom in die laatste ding wat mij altijd tref. En hy vraag hierdie ding, hy sê, waar is die 9? Jesus vraag, waar is die 9? Kan ek en jy vanmorgen kom in die een wees, wat in die Heer toe terugdraai? Psalm 22 vers 3 sê, kom ek gaan die versie los. 2 Kronieke 20 vers 22, hy sê, op die oomblik toe hulle gehiebel en lofsang aanhef. As ons vanmorgen so staan en ons is bezig om die Heer te eer, deur ons lof, muziek en ons sang, is ons bezig om te erken. Is ons bezig om te eer, ons toon ons erkentlikheid aan die Here. Hy sê die oomblik toe dit gebeur, hy sê, when they began to sing, the Lord threw the invading armies into a panic. Is dit nie mooi nie? Is baie, baie groot, julle hoor. Want daar is vir ons een pluspunt as ons die Here gaan erken. As ons die Here gaan eer. Wat vir my uitgespring het in die vers, dat daar vanmorgen vir jou oomblik wees. Het die oomblik nie aangebreek, julle, waar ons vanmorgen miskien op ons knieën gaan net voor die Here en vir hom dankie sê, om eer. En hy gaan jou vanmorgen uitdaag, so saam met jou nagmaal, dat ons gaan kniel voor die Here. Die wat nie kan nie, mens verstaan dit. Voor die Here kom, en ek gaan vir JP vraag dat ons die lied weer sing, soos een wildsbok. En ons buig voor die Here in erkentlikheid, en ons sê vir hom dankie, in die eerste plek, dat hy ons in die duisternis gebring het, in die wonderbare lig in. En dan saam met dit alles, dankie Here vir al die dinge wat hy vir ons doen. Hy is so goed vir ons. Die skrif sê in Psalm 34 vers 1, hy sê, laat ons altyd die Here loof. En in Daniel 16, hy sê, wat gedurig deur die Here vereer, mag ons gedurig deur die Here eer. Mag ons nie terughou nie, julle. Mag ons nie net leef met 'n hart gevul van dankbaarheid nie. Sê vir my die laaste slide oopmaak, Annel, asseblief. Dat ons harte nie net gevul sal wees met dankbaarheid nie, maar dat ons ook ons erkentlikheid sal toon. Luister gou julle, nie net aan die Here nie, maar ook teenoor mekaar. Ek dink een van die mooiste goed wat ons kan doen vir mekaar is om mekaar te bid. Om mekaar te seën. Sê, Heer, ek wil vir jou dankie sê, Dion, maar weet jy wat, ek kan net vir jou bid. Of miskien net vir jou glimlach gee. Vir jou druk gee. Nou kan ons nie eens, behalwe ons een skelm doen, en mekaar een druk gee nie. Luister julle, to showing gratitude is om jou alles te gee. Is gebed is een voorbeeld, ons liefde, ons beste, ons tyd, ons diensbaarheid, ons vermoëns, ons finansies, ons gebed sommer twee keer. Hè? Getuienis, lofprysing en ons aanbidding. Kom, ons maak ons oor toe. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Jesus. As vir my iets daarin, as ons vanmorgen so gaan kniel voor die Here met ons nagmaal, sê ons vir die Here dankie, en Here, ons wil sommer nou dit, ons erkentlikheid toon, en ons gaan kniel voor die, of ons gaan sit in afhanklikheid, net soos wat dit veel gemaklik is. Maar ook wil ons kom, en ons vat hierdie oomblik vat, om vir die Here te vra, Here, om vir ons die uitkomst ook te gee. Die uitkomst ook te gee. Hy skryf sê, die oomblik toe hulle die Here loof, toe vind die deurbraak plaas. So ons gaan voor die Here kom sit vanoggend in dankbaarheid, hart gevul met dankbaarheid, en ons gaan hierdie druiwesap drink, ons gaan hierdie broodjie eet, sê Here, my hart is gevul van dankbaarheid, ek vat het vanoggend net so 'n treekie verder, ek kniel voor U, en ek toon erkentlikheid, I show my gratitude. En in die oomblik, as ons hierdie nagmaal neem, en ons sit so voor die Here, gaan ons Here ook vertrou, dat hy vir jou die uitkomst en die deurbraak bewerkstellig in jou leven. Thank you, Jesus. So kom, ons neem ons nagmaal daar, waar ons elkeen is. Ons neem ons nagmaal. Ek glo ons allemaal het nagmaal gekry. JP, sê vir ons die lied sal sing. Soos een wildsbok. Gaan ons elkeen, net soos wat het veel moontlik is, ek wil jou uitdaag vanoggend, as jy kan afgaan op jou knieën, kom ons doen dit vanmorgen voor die Here. Kom ons vat hierdie oomblik as 'n spesiale oomblik in die teenwoordigheid van die Here, en ons erken hom vanoggend as die gewer van die gawe wat hy in ons lewens vir ons so getrou gee.
waters mag my siel na U heer. U alleen is my heer. Kom, ons maak het 'n intieme persoonlike oomblik in die teenwoordigheid van die Here volg. Dankie Jesus, dankie Jesus, dankie Jesus. Soos 'n woudsbok het smag, na waters mag my siel na U, O Heer. U alleen is my hart, verlange en ek bring aan U. Ek wag, U alleen is my hart, verlange en ek bring aan U eer. Ja, en U alleen is my bron van krag, nie teenwoordigheid vol ek wag. U alleen is my hart, verlange en ek bring aan U en ons versoek hierdie oomblik oorweldig of oorneem nie. Ons kom in met harte gevul met dankbaarheid na U toe, Here. Ons neem hierdie oomblik, Here, om ons erkentlikheid te toon, Here. Maar ons vertrou U ook, Here, dat U in hierdie oggend deurbrake bewerkstellig in ons lewens. In Jesus naam. Jesus naam. Heer, of het in die liggaam mag wees, thank you Jesus. Heer, of het materieel mag wees, of het emotioneel mag wees. Ons vra U, Heer, ons bid vir deurbrake in ons mense se lewens, Here. Yes, Father. Loof U naam, Here. Amen. Daar is nog 'n manier hoe ons erkentlikheid kan toon, en dit is deur om alle te klap vir die koning van die konings. Kom ons klap alle vir die koning. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Dankie, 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 dankie Jesus. Dankie Here. Dankie Jesus. Ons eer U naam. Amen. Bid dat jy vanoggend saam met my sal uitstap met 'n hart gevul met dankbaarheid.
Ek wil aanmoedig vir vanavond 6:00, ons het vanavond een speciale aand, ons het een kerssang by kerslig, ons berei iets moois voor, so ons wil aanmoedig om te kom, ons gaan een paar tafeltjies neersit, so net na vanoggend, as daar iemand is wat kan help met dit, sal ons het baie waardeer, net so een paar tafeltjies, ons gaan een paar stoelen ook hier wegvat, so as jy kombers wil bring, of een piknik, en een piknik mandjie, bring jou koffie saam, of bring een koeldrank saam, of een snack wat nou nie raas nie. Ek weet nie wat is een snack wat nie raas nie, maar toe maar miskien sal JP lekker hard sing, en dan kan jy kou. Maar ons gaan nie nou net keier vanavond nie, ons gaan lekker die naam van die Here aanbid en groot maak, so om kerslig, ons gaan ons kers, bring jou eie kers ook saam asseblief, hoor. En dan gaan ons hier so sit, en het gaan nie lang wees nie, het gaan beslis nie langer wees as die eer nie, ons te dans, ook vanavond, is ons reg nie, is jy wat dans, JP? Nee, is die JP wat vir ons dans nie, Anja gaan vir ons een dans doen vanavond, en ons gaan heerlik saam die naam van die Here verheerlik, groot maak. Dankie dat jy hier was, vir oggend, mag die Here jy seën, amen, ons is nou eenmaal, die geseëndes van die Here. Be blessed. Kom ons wees verantwoordelik, laaste woordjie van my kant af, verantwoordelik. Ons weet die toename in infeksies is daar, so kom ons doen alles in ons vermoë om verantwoordelik te wees. Amen. Hier by die kerk, maar ook oral waar ons beweeg. Die Here seën vir die elkeen. God bless. Dankie dat jy hier was. Wees veilig. Amen. Amen.